Jou senuweestelsel reageer op input. En dit is waarom as jy aan iets dink, kan jy angstig raak en jou hart kan begin klop. Of as jy aan iets dink, kan jy energiek voel. Want jou senuweestelsel reageer. En so die laaste iets voor jy gaan slaap in die aand, as jy net dink aan positiewe goed, jy forceer jouself nie om positief te dink nie, jy dink aan positiewe herinneringe. Dan versterk dit die neurale breine vir daai positiewe gedagtes en positiewe gevoelens. Dis die eerste iets wat jy kan doen. Die tweede iets wat jy kan doen is om die tydperk te verkort tussen wanneer jy iets moet doen wat jy nie van hou nie en om dit te gaan doen. So as ek iets moet doen wat ek nie van hou nie en wat ek nie wil doen nie, en nou is nie lekker om te doen nie, maar ek moet dit doen. En ek dink oor dit en hoe dit nie lekker is nie en ek hou nie daarvan nie en hoekom doen ander mense dit nie en hoe meer ek daaroor dink, hoe meer genereer ek die emosies. Hoe meer ek die emosies genereer, hoe luier en traer maak dit my liggaam om te reageer, so dit vat my baie langer om uit te kom om tot aksie oor te gaan. En soos ek nie iets doen nie, maak ek nie asof dit nie lekker is nie. Dit is nie lekker nie, maar ek gaan so gou as moontlik oor en ek doen die aksie, sodat ek nie hierdie lang tussenpose het van dink en voel en dink en voel wat dit vir my moeilik maak om oor te gaan tot aksie.